Kobai-reis. Die koringlande staan diepgroen. Die noordweste wind stoot liggies. Groen golwe hardloop wuifend teerpad toe. Dis koud. Vandag word Tannie Annelien 'n legende begrawe. Op 90 het dit tyd geword dat sy ewig verhuis. Vandat ek die nuus gekry het, was Ouna, haar dogter, maar voortdurend in my gedagtes. Ek het gereeld huis toe gekom. Maar Mikkie was jare laas op die dorp, 'n ou skoolvriendin van ons. Haar lewenspad het deur diep klowe gekronkel. Ons drie, ek, sy en Ouna het saam begin in die destydse SPA, waar almal vir almal geken het. Met Ouna het ek al die jare kontak behou. Maar dis maar bietjie dag dat my en Mikkie se paaie weer gekruis het. In elk geval, toe Mikkie hoor van die afsterwe, wou sy ten alle koste saamry vir die geleentheid. Vir my was dit om te gaan afskeid neem, vir haar om baie jare se hoofstukke in haar eie lewe finaal te gaan afsluit. Of is dit nou om 'n boek te gaan toemaak? Mikkie is gedemp opgewonde. Die hele pad is net, onthou jy, wat het geword van, waar was dit nou weer? Ag, lewe oompie nog. Ek praat min. Mikkie en Ouna het mekaar 35 jaar laas gesien. Toe ons om die laaste draai kom en ons ou dorpie voor ons sien lê, word Mikkie stil. Mistigheid kom lê oor haar kykers. Ek ry stadiger en hou by die ou skewe bloekomboom met die uitgekrapte graffiti op sy stam net buite die dorp stil. Ek het vir ons 'n vrolike selfgeverfde tafeldoekie ingepak en gooi dit oor die stukkende sementtafeltjie. Pak ons padkos smaaklik uit sodat ons siele rustig kan raak voordat ons die dorp binnery. Dit was toe dit nog veilig was. Ons wil nie ons verlede binnejaag nie. Is dit veilig hier? Vra Mikkie, net ons twee. Dis veilig, sê ek. Hier is dit 'n bekende gesig as ons bruin landgenote geleentheid dorp toe soek. Ek het saam met hulle groot geword. Namiddae was ons speelmaters en soggens moes ons na aparte skole toe. Ons het saam in die lemoenboorde se watervore gespeel, saam emmers beeswis in die kraal opgetel om vloere mee te smeer. April maand was koekmakranka tyd en September maand was skilpadbessie tyd. Elkeen het sy eie blikkie vol gepluk en heel pad huis toe geloop en eet, gesels en gekyk wie kan sy bessiepit die verste spoeg. So tussen die gourmet broodjie en bekertjie moerkoffie deel ons herinneringe en lag dat die trane loop. Eensklaps raak ons gesels op. Mikkie drink die laaste slukkies koffie langsaam. Raserige vinke spartel in die takke bokant ons koppe om hulle nessies klaar te bou voor die diep winter kom. Motors, bakkies en lorries verbreek kort die veldstilte. Ek tel 'n paar klippies op en gooi dit ver kloof af. Nou ja, laat ons ry, sê sy, toe sy die laaste bietjie koffie met moere al tussen die harpuise inskiet. Hoe bekend is die gelui van die kerkklokke nie. Ons hou in die straat onder die peperboom stil. Niks het verander nie. En tog is alles anders. Stuk en somber soos dit begrafnisgangers betaam, stap die dorpse mense met geboë hoofde in 'n kleurskema wat strek van swart na grys en hier en daar 'n helder kleurige tabbert die sementpaadjie af. Vlieswolkies stoot bo kan die kerktoring verby. Dis doodstil in ons motor. Mikkie het haar olyfgroen tabbertjie aan en ek my koningsblou rok. Die wit rose langs die paadjie is in volle blom. Ons besluit om sommer agterlangs in te skuif. Toe nou nie. Hulle maak steeds die kerk van agter af vol. Ons stap tot byna heel voor, net so agter die familie se plekke. Ek voel hoe baie pare oë ons volg, soos ons soek na 'n plekkie om te sit. 'n Skindersuising rammel saggies agterna, hier en daar 'n asem wat hoorbaar ingetrek word. Skaars gesit, toe moet ons weer staan. Die orgelklanke van gesang 22, rus my siel, jou God is koning,
dra die familie die kerk binne. Die begrafnisondernemer vooraan. Hy is nuut, ek ken hom nie. En toe sien ons haar, manloos, kindloos, paaloos, en nou ook maaloos. 'n amper onbeheerste impuls vir my laat opspring en haar in my arms toefhou, haar kop op my bors laat rus en saggies sing, Tula, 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 baba. Hy gedagtes hardloop. Ons het geswem in die rivier, poppies gespeel in die berg, saam warm gekry op die atletiekveld. Sy was in die blou span en ek in die oranje span. Agter die klipmuur het ons keisbriewe met mekaar gedeel. Sy was die slimmer ene, het mooier geteken en was boonop beeldskoon. 'n strak Mikkie stamp aan my om op te staan, want die gemeente sing. My gemoed is vol van baie jare wat vandag hier gekobaai word. Broos, maar dapper stap sy vorentoe om 'n laaste ietsie van haar ma met ons te deel. My hartpyn. Ek was net 8 jaar oud. Ek verlang jou ma, jou hande, jou sagte lyf, jou oë. Die wijksusters het gesorg vir die beste gebak. Aunt Annie se skou mosbolletjies gesmeer met botter, Tant Pietie lekkerlag se melktert, steeds bakster in die borevuur. Die tafels kreun onder roomryk en sout lekker, met dik oë en sonbrille op verander die treurige stemming geleidelik in 'n geroesemoes van vrolikheid. Jy word ook nie oud nie. Gelukkig het sy nie gelei nie. Nou moet die reën darm kom. Willem leer nie sy les met die watersteelery nie. Koos se lemoene lyk maar treurig. Onthou tog om daai chocoladekoek resep saam te bring vir Alfie toe. Ag, hartjies, julle moet tog weer kom. Toe ons die 3de koppie tee afslik, toe ken ons die vallei se doene en late tot op datum. Ek hou my geliefde sustervriendin lank vas. Verstaan, liefde is woordloos. Die pad terug is mistig stil. Trevor Nasser se gitaar bring langsamerhand melodie in ons gemoed. Dit was goed om daar te wees. Toe ek Mikkie by haar spierwit huisie aflaai, sê sy saggies. Dankie dat ek kon saamgaan. Vandag het ek my familie se skandes finaal begrawe. Waterige grysblou oë kyk teer na my. Ek was bly toe ons kon ry.